Frouvança Maria, riamei a pique e water, riamei a pique e water, pique e water om te trunk, ir wil ek nie bly nie, ir is niks vir my nie, die hemel is my woning, Jesus is my koning. Familie se dop begin trek. Wie dit een van twee dinge gaan gebeur. Iemand gaan huil of iemand gaan gemoera. My een auntie staan met 'n lang bier in peanuts eet. Die ander een staan met 'n saaibe en dans kakstadig op 'n vinnige song. Linnet en Dylan roep okke en hou hulle dop. Dan sit iemand Percy Sledge. So when a man loves a woman op, my auntie by die syde, trek haar sloffies uit en begin saam met herself te bloes. Dit voel of ons 'n House of Cards in slow motion sien tambo. My auntie met die lang bier spring op, laat haar tette swaai soos 'n swing door in 'n ou cowboy western film. En wanneer Percy Sledge daai diep daai vat, when a man loves a woman, sing sy laat haar kopdoek skief sit. Die twee crash soos twee karre in 'n Arrive Alive TV commercial.